Ek staan nie by die Madalla van Afrikaanse musiek, nie waar nie. Niemand my het dit ooit genoem nie, nooit weer. Madalla. Hy Klink amper soos Mandela, maar dit is eintlik Mandela. Nee, maar ja, wel, hy shuffle nie so nie. Hy shuffle Jenny. Ek wil net vir hom sê, kyk, hy het ook nou vandag gesê, moenie dat KI jou werk oorneem nie. Dit moet 'n hulpmiddel wees. Maar ek net sê, KI staan vir kunsmatige inseminasie. Niemand het nog gesê dis kunsmatige intelligensie. Nou kunsmatige inseminasie is toe al die lekkerte by die bulle weggevat het. Ek dink daai ding. En niemand het my nog ooit skuldig bevind aan kunsmatige inseminasie. Nee. Of die ander of intelligensie nie, vir dat So, ons wil net sê die mense moet waak teen daai KI ding. Either way is dit nie lekker nie. Hoorie, ons het 5, 6 liedjies van Steve se nuwe album geluister. Die album se naam is Dwaas. En is so tipies. Nou kyk, ek en hy verskil 'n jaar. Hy word nou Vrydag 61. Ek word 57. Ek gaan nou op 57 bly. Maar dit is net hoe ouer jy word, hoe agterkommer jy dat jy maar 'n dwaas is. Mens dink jy weet iets, jy weet niks nie. Nee. Jy dink jy het dit, maar jy kry dit nog steeds nie reg. Jy soek, Met jy al die soek, ondervinding in die wêreld. jy soek, jy kry hom, hy's weg. Ek wil net vir jou sê, sy artistieke vryheid wat hy die voorreg het om te gebruik, kom in sy liedjies deur. Hoe hy met woorde speel en met woorde toer. Ek dink Afrikaans is in sy hand en hy voel haar en gebruik haar en dit is regtig, dis altyd die ding van Steve se musiek, is hoe hy met Afrikaans omgaan. Nou sy is 100 jaar oud, hy's nog net 61. Hy's nog 'n maningie. Hy's 'n vang op. Madalla. Ek vang op. Maar hy haal in. Steve, ek wil Ek vir het jou net my sê ek het net my 1 en my 6 omgeruil op die kers, op die koek. 16. Want 16 is dan so pretty, ja. En never miss the kiss, hoor. Never miss the En kiss. weet jy, ek wil net vir julle sê, as ek nou na hom en Janine kyk, hulle is so verlief, hulle het amper oopmond gesoen voor ons almal. Ek regtig. Sorry. Mense, dis nooit te laat om jou ware liefde te kry nie. So ek wil vir jou lekker druk gee. Ag, Hierdie love jou. is Afrikaans. Dankie vir jou mooi woorde. Afrikaans op steroids, daai album. Want waar kry ons hom oralste oralste? Ja, jy weet, hier is digitaal, so almal op die foon Digitaal. Jy gaan hom geluister, ja. Nou vir Aunt Sunny, digitaal is wanneer jy die batties uit die draadloos uithaal en jy gaan en jy roep jou kleinkinders en sê, kom sê vir ou, kom digital. Daar's hy. Maar Of kom konsert toe. En hy het 'n liedjie daarin, As jy my vind. As jy my vind, sal jy dit sien. Ek het net my land en my God gedien. Dis wat ek Oeh, bedoel. kom Nou, So, as jy my vind, dan sal jy sien ek het net my land en my God gedien. Ons wat so lekker oordeel, né? Gaan lê maar. Emma Kolema, hierdie ding is lekkerder, maar sy musiek wen sy lyf, hoor. Ah, Geniet ek like dit. it, ek love you. Gegroet van Mati. Dankie, dankie, dankie.